Hier in Blanco gemeente wil ons leef as God se rentmeesters, want ons almal werk vir God. Vir wie werk pappa? Vir geld. Werk pappa vir geld? Ja, Maar vir wie werk hy? vir sy werkers. Okay. En vir wie werk mamma? Vir jou werkers. Vir wie werk mamma? Vir jou werkers. Maar wie is my werkers? Jou mense. Pappa sê dan altyd vir my, hy werk vir SARS. Nee man, pappa sê dan altyd vir my, hy werk vir mamma. Ja, natuurlik. Ons almal het aardse werkgewers, maar uiteindelik werk ons vir God uit dankbaarheid. Ons is sy rentmeesters, want alles wat ek en jy het, wie ons is, wat ons besit, alles is geskenke uit God se hand. En dis wat rentmeesterskap beteken. Dat dit wat ek ontvang van God, alles behoort aan hom en ek wil dit teruggee in terme van my tyd, my geld, my gawes, geleenthede wil ek teruggee aan hom en so sê ek dankie Here. So hierdie is hoe jou rentmeesterskap leefstyl 'n verskil maak in die gemeenskap. Jou tyd, jou moeite, jou energie, jou gawes, jou geld wat jy gee, dis die verskil wat jy maak in die groter gemeenskap van George. Ons wil net baie dankie sê van Badisa en Badisa se span vir die wonderlike bydrae wat julle maak aan ons organisasie. Baie dankie. Ek wil vanmôre vir elkeen net baie dankie sê wat deel uitmaak van Blanco gemeente. Ons as Golden Valley Crest waardeer elke bydrae wat julle lewer. Ons en die kinders is dankbaar vir alles wat julle insit. En daarvoor wil ons net vra dat die Hemelse Vader vir julle sal seën. Elke hand wat hulle hande in hulle sakke gedruk het, ons waardeer dit. Blanco gemeente, ons wil net dankie sê dat julle ons help om ons deure oop te hou. Namens Laerskool Blanco wil ons net baie baie dankie sê vir die NG gemeente Blanco. Ons wil net sê vir Blanco gemeente baie dankie vir die toiletry bags. Ek wil net sê vir Blanco gemeente baie dankie. Ek is van ons wil net sê maar dankie. Thank you so much, Blanco Gemeente, for your lovely toiletry bags. It's a huge need for our mommies, especially the ones that come have their babies here from afar and they come with nothing. It is an absolute blessing. Thank you so much. Namens Morrison Kinderhuis wil ek net baie baie dankie sê vir die tyd wat NG Blanco insit by die kinderhuis en ook vir die finansiële bydrae. Baie dankie. Vanoggend wil ons ons opregte waardering teenoor u uitspreek. Ons wil vanmôre vir u sê baie baie dankie vir wat u doen vir hierdie crèche en vir die baie kinderhartjies wat u aanraak. Ons opregte dank teenoor u. Blanco gemeente familie, baie dankie dat julle ons help om die kinders se magies vol te hou. Baie dankie vir almal se bydraes vir die vleismark. Baie dankie aan almal wat so hard meegewerk het met die vleiswerkery. Baie dankie vir julle ondersteuning by die Spens. Baie dankie. Baie dankie, Blanco gemeente, dat julle kuiertyd vir ons moontlik maak. Dankie, Blanco gemeente, dat julle vir ons leefgroepe moontlik maak. Dankie vir elke noodkas bydrae. Ons wil net baie dankie sê vir elkeen se bywoning en bydrae namens die Kidskerk. Dankie, Blanco, dat jy 'n veilige plek skep vir ons tieners om te groei. Dankie, Blanco gemeente, vir julle oop hande. Baie dankie, Blanco gemeente. Baie dankie, Blanco gemeente, vir julle oop hande vir God se saak. Dankie vir jou persoonlike bydrae wat jy elke week gee. Dankie, Blanco gemeente. Ons wil vir Blanco gemeente baie dankie sê vir hulle vrygewige harte. Baie dankie, gemeente. Vanaf Diensfokus Area, baie baie dankie vir elkeen se hulp, bydraes en hande. Ek wil maar net dankie sê van my kant af by die Diensfokus Area. Ek is grotendeels betrokke by Morrison en ek wil net vir u dankie sê vir die geld wat u bydra. Dit word beslis baie tot voordeel van die kinders aangewend. Nou soos wat elkeen van ons weekliks of maandeliks 'n bydrae gee finansiëel, is ons nou in Oktober maand. En Oktober maand is vir ons 'n spesiale maand, want dit is waar ons terugkyk na die jaar wat verby is. Jy persoonlik kan terugkyk na die jaar wat verby is en hoe die Here vir jou voorsien het in maniere hoe hy daar vir jou was, hoe hy mense oor jou pad gestuur het, maar ook hoe hy finansiëel vir jou versorg en voorsien het. So ons maak nou vir julle die geleentheid hier beskikbaar om in die 10de maand spesifiek 'n ander tipe bydrae te gee finansiëel. Ons het koeverte wat uitgaan en op die koeverte is verskillende maniere hoe jy kan betaal. Jy kan dit deur SnapScan doen, jy kan dit deur EFT doen na die FNB rekening of na die Absa rekening toe. En jy kan dit doen in enige van die 4 weke in Oktober, maar gee asseblief die koeverte in. As jy EFT betaling gedoen het, skryf op papiertjie neer en sit dit daarin, dat ons kan sien en dat ons die Here kan prys vir sy voorsiening vir die afgelope jaar, hoe hy in jou lewe, maar ook in die gemeente se lewe voorsien het vir ons elkeen. Môre almal. Namens Economos wil ons net baie baie dankie sê vir elkeen se bydrae tot ons ongelooflike geseënde Blanco gemeente. Lekker dag.